Dag 10. Hallo maatjies, ek wil vir julle vandag se Bybelversie lees. Dit is in Jesaja 6 vers 8. Dit sê: Toe het ek die Here hoor vra: "Wie kan ek met 'n boodskap na my volk toe stuur? Wie sal vir ons gaan?" Ek het geantwoord: "Here, ek sal gaan. Stuur my." Tata. Maats, ek kan dit nie glo nie, maar ons is aan die einde van ons 10 dae van 'n gebed. Vandag is ons fokusgedeelte dat God jou roep om deel te wees van sy span. Ek het dit nou al 'n paar keer gesê in hierdie tyd wat ons saam spandeer het en ek hoop julle het dit regtig gehoor in julle hartjies gebêre. Nie een van julle is te klein of onbelangrik om deel van God se span te wees nie. Hy wil baie graag hê dat jy sy liefde met die mense om jou moet deel. Kom ons luister na vandag se gedagte. God het vir die profeet Jesaja 'n gesig gegee van homself op die troon. Dit was 'n pragtige en heerlike prentjie en tog het profeet Jesaja gevoel dat hy onwaardig was om in God se wonderlike teenwoordigheid te wees. God het egter hierdie visie openbaar om Jesaja te roep om die boodskap van liefde en waarskuwing terselfdertyd te versprei. God is waardig van ons aanbidding en hy wil vir ewig saam met ons in die hemel wees. Hierdie boodskap moet met ander gedeel word voordat dit te laat is. God roep elkeen van ons om sy boodskappers te wees. Ons moet egter eers na hom terugkeer in aanbidding en gebed. Wanneer ons dit doen, word ons bemagtig om te gaan. Ons moet nou gaan, want hy kom binnekort. Maatjies, alhoewel ek hartseer is dat ons 10 dae van gebed nou verby is, is ek vreeslik opgewonde oor wat die Here alles hierdie jaar saam met julle gaan doen. Onthou, julle is 'n baie belangrike deel van God se span en hy wil baie graag hê dat julle sy liefde met julle familie en vriende om julle moet deel. Ek hoop julle het dit net so baie soos ek geniet om deel te neem aan hierdie 10 dae en dat die gewoontes wat ons in hierdie 10 dae gevestig het, nie verlore sal gaan nie. Ek bid vir julle en onthou, Jesus is baie lief vir julle. Kom ons sing "Laat ons lig en laat my liggie skyn". Laat jou liggie skyn, laat jou liggie skyn. Ek sal my lig laat skyn. Ek sal my lig laat skyn, laat dit skyn, laat dit skyn, laat dit skyn. Skyn dit totdat Jesus kom. Ek sal my lig laat skyn. Skyn dit totdat Jesus kom. Ek sal my lig laat skyn, laat dit skyn, laat dit skyn, laat dit skyn. Hoi almal, ek is Jandrey Blignaut van Hoedspruit Gemeente. Kom ons sluit die oë vir gebed. Ons liewe Hemelse Vader, magtige Skepper God, dankie dat U my roep om U te dien en hierdie belangrike boodskap te deel. Selfs al is ek jonk, kan ek nog steeds my deel doen. Vergewe my asseblief vir my foute dat ek nie U oproep volg nie. U liefde is nie slegs vir my nie, maar vir almal. U wil hê dat ons almal in die hemel saam met U moet wees. Gee my asseblief moed en wysheid om U boodskapper te wees, om U liefde te deel. In Jesus se naam. Amen.